Oslapie, navike word het geskiet en my huis was al gebom, my ruite was ingegooi en die jongens kom van Nelly straat af oor die plat, ek skiet hulle, staan hulle by my, ek skiet hulle af. En ons slaap regtig en hulle het al 'n meisie, hulle rop, hulle baie keer al hoor ek die my vees aan roppel het die mense by my by die gang en hulle hy was hulle meisiekind gerop al hier in geryp al hier in die gang. So is regtig my pleidooi is dat die gang toegemaak word. Hulle moet dit toemaak hier. Hulle moet toemaak vir ons veiligheid vir ons groot mense. Ja, hulle ran jou sommer binne in die huis aan alle die goede.